Dis die betekenis dan van die lam. Iemand anders, iets anders, moet instaan en die teken van zijn bloed gaan voor jou die redding en die verlossing brengen wat jij nodig hebt. Onze Hemelse Vader, in hierdie aand uur buig ons die hoofde voor u. Ons erken ons afhankelijkheid van u. Ons reik uit naar die genade wat daar is in die Heere Jesus Christus. En ons bid Hemelse Vader dat ons dan ook vanavond soos kinders aan sy voete sal sit. Dat u vir ons die dinge wat u dier die profete en dier Moses bekend gemaakt het, dat u dit ook aan ons bekend sal maak. Maar dat ons ook daarachter die Heere Jesus Christus en al sy heerlijkheid sal sien skitter. En ons bid dat ons vertroosting daaruit sal kry. U is die God van tyd en van ewigheid. U is die God van verlossing. En ons bid Hemelse Vader daar die verlossing vir elkeen van die kinders, die wat die evangelie gehoor het en die wat het nog moet hoor. Ons bid dat u vir ons ook dier u wonderlijke genade sonde vergifnis sal gee, want inderdaad ons het dit ook elkeen so nodig. Ons bid dat u met elkeen van ons geliefdes sal wees in hierdie gemeente, ook diegene wat beproef word op die oomblik. Ik ken allemaal zijn omstandigheden. In de naam van onze Heere Jesus Christus. Amen. Ons het verlede week het ons die laatste plaag het ons behandel, die dood van die eerstgeborenes. En toen let ons op dat die plaag wordt, dat is het begin van een beschrijving daarvan, en dan is daar die instelling van die paasfeest. En dan weer van hoofdstuk 12, die 29ste vers, dan gaan die plaag nou in werking. So hier is een tussenvoegsel, wat in die hele verhaal van die plaag en die 10de plaag ingewerk is, en daar die invoegsel is die instelling van die paasfeest. Die hele bedoeling daarvan is dat die gebeure daar so, en die instelling van die paasfeest absoluut eenheid vorm. Ons het toe gesê, ons besef dit, maar ons gaan terwille van die lente van elke stuk, gaan ons dan net eerst die 10de plaag afhandel, en dan keer ons nou terug naar hoofdstuk 12 vers 1, die instelling van die paasfeest. Maar ons moet net in ons achterkop een gedachte hou, dat hierdie gedeeltes als absoluut in een gevleg is. So hoofdstuk 12 vers 1, en die Heere het met Moses en Aaron in Egypte land gespreek en gesê, hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek tot die hele vergadering van Israël en sê, op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen een lam neem volgens die families een lam vir huisgesin. Maar as huisgesin te klein is vir een lam, dan moet hy en sy buurman wat die naaste aan sy huis is, dit neem volgens die sieletal. Na wat elkeen gewoond is om te eet, moet julle die getal op die lam bereken. Julle moet een lam hee sonder gebrek. Een jaar oud rammekie van die skape of van die bokke kan julle dit neem. En julle moet dit in bewaring hou tot die 14e dag van hierdie maand, en die hele vergadering van die gemeente van Israël moet het slag teen die aand. En hulle moet van die bloed neem en dit strijk aan die twee deurposte en aan die boodrimpel aan die huise waarin hulle dit eet. En hulle moet die vleis in diezelfde nacht eet, oor die vuur gebraai, saam met ongesierde brode moet hulle dit met bitter kruie eet. Julle moet daarvan nie eet as het rou is, en as dit in water gaar gekook is nie, maar oor die vuur gebraai die kop en pootjies saam in die binnengoed.
Julle mag daar ook niks van laat oorbly tot die môre toe nie. Maar wat daarvan tot die môre oorbly, moet julle met die vuur verbrand. En so moet julle dit eet. Julle heupe moet omgord wees, julle skoene aan julle voete en julle staf in julle hand. Baie haastig moet julle dit eet. 'N Pasga van die Here is dit. Want ek sal in hierdie nacht deur Egypte laat trek en al die eersgeborenes in Egypte laat tref, van mense sowel as van diere. En ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egypte, ek, die Here. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan. En daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egypte laat tref nie. En hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. En julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Julle moet dit in julle geslagte as 'n ewige insetting vier. 7 dae lang moet julle ongesuurde brode eet. Alreeds op die eerste dag moet julle die suurdeeg uit julle huise verwyder. Want elkeen wat gesuurde brood eet van die eerste dag af tot die 7de toe, die siel moet uit Israel uitgeroei word. En op die eerste dag moet daar 'n heilige samekoms wees. Ook op die 7de dag moet daar vir julle heilige samekoms wees. Daar mag geen werk op die dag gedoen word nie. Net wat deur elkeen geëet moet word, dit alleen mag deur julle berei word. Onderhou dan die ongesuurde brode, want op daardie selfde dag het ek julle leers uit Egypte laat uitgelei. Daarom moet julle hierdie dag in julle geslagte as 'n ewige insetting hou. In die eerste maand op die 14de dag van die maand in die aand moet julle die ongesuurde brode eet tot op die 21ste dag van die maand in die aand. 7 dae lank mag daar geen suurdeeg in julle huise gevind word nie. Want elkeen wat iets met suurdeeg eet in, die siel moet uit die vergadering van Israel uitgeroei word, of hy al 'n vreemdeling is, of 'n kind van die land. Julle mag niks eet met suurdeeg in nie, en al julle woonplekke moet julle ongesuurde brode eet. Moses het toe al die oudstes van Israel laat roep, en aan hulle gesê, gaan haal vir julle kleinvee, vir julle families en slag die Pasga. En neem 'n bossie hysop, en steek dit in die bloed, wat in die skottel is, en stryk dit aan die boodruppel, en aan die 2 deurposte van die bloed wat in die skottel is. Maar niemand van julle mag uit die deur van sy huis uitgaan tot die môre toe nie. Want die Here sal deurtrek om die Egiptenaars swaar te tref. Maar wanneer hy die bloed sien wat aan die boodruppel en aan die 2 deurposte, dan sal die Here by die deur verbygaan en die verderwer nie toelaat om in julle huise in te gaan om te slaan nie. Onderhou dan hierdie saak as 'n insetting vir jou en jou kinders tot in ewigheid. En as julle in die land kom wat die Here aan julle sal gee soos hy beloof het, moet julle hierdie diens onderhou. En as julle kinders julle vra, wat beteken die diens daar? Dan moet julle sê, dit is 'n paasoffer aan die Here, wat by die huise van die kinders van Israel in Egipte verbygegaan het, toe hy die Egiptenaars getref het, maar ons huise gered het. Toe het die volk in aanbidding neergebuig. En die kinders van Israel het gegaan en dit gedoen, soos die Here Moses en Aaron beveel het, so het hulle gedoen. So eintlik 3 gedeeltes hierso wat ons kan onderskei. Die eerste een is hoe die Here met Moses en Aaron praat. Ons het al reeds met Moses en Aaron se geslagsregister gesien, dat hulle uit die Levitiese stam was. Met ander woorde, hulle was die stam wat die Here toe uiteindelik afgesonder het vir sy diens, vir die onderhouding van die tempelwerk, vir die onderhouding en die instelling van al die godsdienstige handelinge van Israel. So, dit is dan aan hierdie 2 eerste Leviete kan ons sê, dat die Here begin om vir Israel te leer, so moet julle erediens lyk. En het begin met die instelling van die paasfeest. Nou hoor ons telkens in die gedeelte
een paar dingen wat ons aandacht daarop vestig, dat wat hier gebeurt is niet net sommer een eenmalige gebeurtenis nie. Dit is iets wat herhaal moes word, met andere woorden, dit moet in die geheus ingeskerp word, dit moet in die volkse geheus ingebrand word, dit moet in die kinders wat opgevoed word, dit moet bij hulle ingeskerp word. Dit is iets, een thema wat ons dwars deur die eerste 5 boeken van Moses gedurig naar voren kom. Dit moet julle vir julle kinders, vir julle jeugd inskerp. Deuteronomium, die ander gedeelte is ook gedurig, die herhaling, gedurig, die doel van die sacrament is dat daar inskerping sal plaasvind, dat een mens op een visuele, tastbare, eetbare, ruikbare, proebare manier die genade dade van God sal herdenk en dit herken vir wat het was. So, die aankondiging dat het voor altijd onderhou moest worden en dat het op die manier gedek moest worden, al klare aanduiding dat hierdie gebeurtenis ruimte en tijd gaan oorskry. Dit gaan nie iets wees wat net betrekking het op Egypte land en daar die tyd nie. Dit gaan voor alle tye gaan het betrekking hê. En as een mens nou so breedweg daarover praat, wanneer die Heere Jesus Christus op die berg van verheerliking staan, in die evangelie van Lucas, as hy op die berg van verheerliking staan, dan verskyn daar 2 ander persone langsom, Moses en Elia. En dan staan daar, en hulle het van sy uitgang gespreek, wat hy in Jerusalem sou volbring. Dis die precieze woorde wat Lucas daar gebruik. Hulle het van sy uitgang gespreek. Moses, Elia en Jesus Christus op die berg van verheerliking in een gesprek wat betrekking het op hemelse dinge. En dan gaan jy naar die oorspronkelijke Grieks toe en dan is daar die woord uitgang is Exodus wat daar staan. En hulle het van sy Exodus gespreek wat hy sou volbring in Jerusalem. En natuurlijk, ons wat nou die nagmaal vier, besef die betekenis daarvan, dat hy as het ware een nieuwe Exodus bewerkstellig het, wat al hierdie dinge wat ons hier lees transcendeer, en wat het uiteindelijk gemaakt het, dat ons vandag nie meer die Pascha vier nie, maar die heilige nagmaal. So een geweldige belangrike instelling wat hier plaasvind, wat tot in die ewigheid, sal ek sê, sal resoneer. So belangrik, dat die Israëlieten hulle jaartal moet begin verander, na aanleiding van die paasfeest. Met andere woorden, die gewone mensdom rig sy jaartal in, of sy jaar begin en einde volgens die seisoene. Die seisoene bepaal die grense van die jaar, as het ware. En ons natuurlijk wat in die suidelike halfrond is, ons word half oorheers deur wat in die noordelike halfrond ingaan, want ons het alles daarvan aan af ingevoer, maar die begin van die lente is die begin van die nieuwe jaar in die noordelike halfrond. Ons het dit nou maar hier so geleer ken. So die landbouwjaar is eintlik die jaar wat ons, maar nou sê die Heere vir Israëlieten, nee, julle moet nou op 'n ander manier tel. Julle moet nou tel van die begin van die instelling van die paasfeest af. Moet julle begin om die jaar. Hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees, sê die Heere. Met ander woorde, so 'n belangrike gebeurtenis, dat hulle jare daarvan af so gaan instel, dat hulle dit van paasfeest na paasfeest gaan tel die jare. So, nog een aanduiding van hoe belangrijk die paasfeest self is, dat hulle selfs hulle kalender daarvoor moes inrig. Moses moet tot die hele vergadering spreek. Die paasfeest is nie vir, alhoewel elkeen het in sy eie huis vier, sommige huisgesinne by mekaar kom om het saam te vier,
is dit iets wat die hele volk op diezelfde tijd gelijktijdig moet vieren. So daar is een communale aspect daarin verbonden. Net zoals wanneer ons die sacrament van die heilige nachtmaal vier, is daar bij ons nou ook een communale aspect daarin verbonden. Ons deel dit wat die Heere vir ons gegeven, en het is iets wat die hele gemeente op een specifieke tijd aan deelneem. Die lam moet so opgedeel worden dat elkeen precies net soveel krijgt als wat hij gewoond is om te eet, lees ons, en dat die getal moet bereken word volgens die grootte van die lam, die aantal mensen wat daar is, daar mag niks oorblij nie, en daar mag ook niet te min wees nie. So, die aantal lammers wordt bereken op die hoeveelheid mensen wat daar is in een huisgesin, en soos jy sê, daar moet ook aanpassings gemaakt worden daar van die bieren ook daarbij betrek word. Dat hierdie, dit is klare aanduiding dat hierdie nie een gewone lam is nie, want mens kon nou sê, man, hulle kon nou van die lamvlees ingepak het vir hulle self een padkost, dit wat oorgeblij het. Die lam wordt net vir een doel gebruikt, en dit is vir die paasfeest. Dit moet ook een lam sonder gebrek wees, wat al reeds afgesonder is vir een tyd voordat daar die lam geslag word. En al reeds sien ons ook hierso die vooruitskouing na die volmaakte lam wat ons dan in die Nieuwe Testament het, een beeld wat vir ons dra, nie net die dag toe Johannes die Doper vir Jesus Christus daar langs die see van Galilea gesien het en gesê het, daar is die lam van God nie, maar tot in die boek Openbaring word hierdie beeld voortgesit, dat wanneer ons die opgestane Christus daar ontmoet, dan staan hy daar soos een lam wat geslag is, so staan hy daar in die boek Openbaring. So, dis die betekenis dan van die lam. Iemand anders, iets anders, moet instaan en die teken van sy bloed gaan vir jou die redding en die verlossing bring wat jy nodig het. En die bloed word dan baie sterk beklemtoon in hierdie sacrament. Een paar keer word het herhaal uit hierdie hoek en dan weer herhaal, maar die bloed moet aan die deurkosyne gever word en daarsonder staan jy in die weg van hierdie verderfengel wat deur Egypte laat gaan. Aan die een kant word al gepraat van die verderwer en aan die ander kant sê die Heere, ek gaan self dit, ek gaan deur Egypte laat nou. Of dit die engel is en of die Heere is, maak op jou einde nie saak nie. Dit is die Heere se werk. Wat hy gesê het, hy gaan doen, ek gaan daar die mense tref, die eersgeborenes. Hulle moet dit dieselfde nag eet, oor die vuur gebraai, met ongesierde brode. Ons gaan nou by die feest, die ongesierde brode, om en met bitter kruie eet. Nou is daar nie baie sekerheid oor die hele kwestie van die bitter kruie. Ons sal nou oor die ongesierde brode praat. Die algemene mening is dat die bitter kruie dan ook dui op die bitterheid, wat hulle ervaar het in die tyd, toe hulle in Egypte land was. So, die vleis is nie noodwendig met lekker barbecue sauce opgemaak of iets van die aard nie. Dit word met bitter kruie geëet, dat jy in die eet daarvan ook herinner word, as het ware, wat die achtergrond van hierdie sacrament is. Die bitterheid wat hulle in Egypte land oor 400, meer as 400 jaar ervaar. En dan moet hulle dit eet met hulle heupe omgord, hulle skoene aan hulle voete en hulle staf in hulle hand. Die hele volk, en ons praat van 600.000 mans alleen, dis wat hoeveelheid mense wat uitgetrek het uit Egypte, hulle moet daai ete eet so asof hulle nou gaan trek. Dis daar sê nog eers ons ete, lekker ete en ons vange slaapie en moore trek ons nie.
dis nou, ons gaan nou trek. En hulle het geen ander versekering dat dit wat gaan gebeur, behalwe dat hulle gesien het die afgelopen tijd dat die Here elke keer wat Moses sê, dit en dit gaan gebeur, dan gebeur dit. So die Here sê vir hulle, hulle moet hulle self, hulle moet hierdie ete eet, so asof hulle nou op pad is. Hulle moet nie hierdie ete eet, so asof, jy weet, ons sal maar wag en sien wat gebeur nie. Een pasga van die Here is dit. Die woord pasga, die Engelse woord beskryf dit eigenlijk baie mooi, Passover, met ander woorde, die Here het oor hulle heen gegaan. Hy het hulle nie getref nie. Dis die pasga. Hy het oor hulle heen gegaan. Hy het verby hulle gegaan. Die Engelse gebruik die woord Passover, wat ek dink eigenlijk een baie mooi beskrywende woord is. Goed, ons het nou al gepraat oor die verskrikkelijkheid van die dood van die eerstgeborenes. As die Here wil, sal ons volgende week een bietjie meer weer daarna toe terugkeer, maar weer eens, soos ons dan tot de vers 13 sien, die bloed sal een teken wees. Telkens kom die Here terug na die bloed toe. En hierdie mooi opsommende sin in hoofstuk 12 vers 12, ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egypte, ek die Here. En ons, dit is natuurlijk, ek wil amper sê, een motief dat ons telkens in die boek Exodus kry, ek die Here, ek is wat ek is, ek doen dit, daar is niks, daar is geen ander God soos ek nie, dit is hoe ek optree, en dit is hoe ek gaan optree. En dan in hoofstuk 12 vers 14, wat ons nou reeds gesê het, hierdie dag moet een gedenkdag wees, en julle moet dit as een feest tot eer van die Here, moet julle dit vier. Dit is nie een eenmalige gebeurtenis nie. En dan lees ons in Numeri 9, lees ons weer van hierdie feest, en ons lees in Leviticus 23 weer daarvan, in Numeri 28 weer daarvan, Deuteronomium 16 lees ons weer daarvan. Maar wat dit lyk asof wat gebeur het, is dat die volk toe nie die feest in die woestijn gevier het nie. En dat is een van die sondes wat die volk toe begaan het, ten spuite van al hierdie duidelike opdrachte wat die Here hulle gegee het, dat hulle eerst toe hulle die beloofde land ingetrek het. En lees jy in Josia, lees jy, en hulle het toe weer die pascha gevier. So, dit was iets wat die volk moes doen, voordat hulle kon veg teen die Kanaaniete, hulle moes weer die pascha in ere herstel, wat soos die Here dit aanvankelijk vir hulle bedoel het. En as een mens Deuteronomium lees, dan sien jy, dat die Here ook nie meer op daai stadium wou hê, dat die pascha soort van daar, elkeen daar, en maar dat het gevier sal word by die centrale heiligdom, wat in die woestijn nou die tabernakel was, en daarna vir 'n lang ruk die tabernakel was, maar dat het later in Jerusalem gevier sal word, daar waar die volk by die tempel moes by mekaar kom, om die pascha te vier. En tot so is dit tot in die Here Jesus Christus sy tyd gevier. Hy was juist met die paasfeest in Jerusalem toe hy gekruisig was. Nou die ongesierde brode, as twee elemente daaraan verbonde. Dis een feest, ek wil amper sê, wat parallel loop met die paasfeest, die feest van die ongesierde brode. Nou wat is die betekenis van die ongesierde brode? Aan die een kant verstaan een mens dit, dat daar in die haas van ons gaan trek, en ons moet gereed wees. Die Here gesê het, julle het nie tyd om die, soos julle altyd brood bak, met suurdeeg te werk nie. Hierdie brood moet sonder suurdeeg gebak word. Met ander woorde, dit is self ook 'n geloofsdaad,
dat die ongesierde brode een aanduiding was van hulle gereedheid om haastig te trek. Maar dan sien ons, as ons hierdie deel ook verder lees, as sien ons, maar daar is ook iets anders rondom die sierdeeg. En dit is dat die sierdeeg een symbool is van verderf in die geloofsgemeenskap. Die Heer Jesus Christus verwys na sierdeeg op twee maniere. Die een is die koninkryk van God is so sierdeeg, dit trek deur die hele deeg, maar dan sê hy ook op ander plekke, die sonde werk ook soos sierdeeg. En die apostel Paulus skryf in 1 Korintiërs 5, nou praat hy daarvan, een tuchtelose gemeente, waar is mense wat hoererij bedrijf, wat nie aangespreek word dier die ouderlinge in die gemeente nie. Dan skryf hy in 1 Korintiërs 5 vers 1, een mens hoor waarlik van hoererij onder julle, die Korintiërs. Hoererij van so aard is, wat selfs onder die heidene nie bekend is nie, dat iemand die vrou van sy vader het. En toch is julle opgeblaas in plaas daarvan dat julle liever getreur het, sodat hy wat hierdie daad gedoen het, kan verwyder word onder julle uit. Want wat my betref het ek lichamelik afwesig, maar in die gees teenwoordig alreeds besluit, asof ek teenwoordig was, om hom wat so iets gedoen het in die naam van ons Heere Jesus Christus, as julle vergader het en my gees saam in die kracht van ons Heere Jesus Christus, om so iemand aan die Satan oor te lever, tot verderf van die vlees, sodat die gees gered kan word in die dag van die Heere Jesus. Julle roem is nie mooi nie, sê hy vir die Korintiërs. En dan nou hierdie gedeelte. Weet julle nie dat 'n bietjie sierdeeg die hele deeg sier maak nie? So daar is die verderwende invloed van die sierdeeg. Suiwer dan nou die ou sierdeeg uit, sodat julle 'n nuwe deeg kan wees, soos julle inderdaad ongesierd is. Want ook ons paaslam is vir ons geslag, namelijk Christus. Met ander woorde, die gebruik, die feest van die ongesierde brode, betrek hy hier om die tigproces in hierdie gemeente aan te wakker en die mense daar bewus te maak, dat hulle inderdaad, net soos die volk van Israel, daar die nie sinnelose dinge gedoen het nie, maar dat hulle dinge gedoen het wat nog steeds betrekking het op die manier wat ons leef, dat ons dit wat sondig in ons lewe is, dat ons moet dit verwyder, en ons het iets daarvan wanneer ons onsself voorberei vir die nagmaal, die ware selfondersoek. Wat gaan aan in jou lewe? Wat se sonde lê daar rond, soos 'n stukke sierdeeg, wat kan versprei, en wat die hele baksel by wyse van spreke kan besoedel. Daardie siel moet uit die vergadering van Israel uitgeroei word. Snaaks dat dit eintlik op 'n ander manier sê wat Paulus nou sê ten opsigte van die tig. Nou ja, op watter wyse daai siel uitgeroei sal word uit die vergadering van Israel, daaroor verskil die verklaarders. Goed, en dan vanaf vers 21, Moses het toe al die oudstes van Israel laat roep. As ons vandag kyk na die instelling van die ouderlingamp, dan moet ons dit gaan soek in die boek Exodus. Die eerste keer wat ons begin sien, dat daar verwys word na die leiers, as die oudstes, en 'n paar keer sal ons nog met hulle te doen kry op die pad vorentoe, op die uittog uit Egipte. En dan vers 22, neem 'n bosse hysop. So die bosse hysop, en dis is 'n tipe kruie plant wat jy kry in die Midde-Ooste, dat dit gebruik moet word om die bloed aan te stryk aan die bootrimpel. Nou hysop, ons lees ook daarvan, en Dawid praat daarvan in Psalm 51, ontsondig my met hysop, staan daar, ontsondig my. Met ander woorde, hysop het een of ander eienskap gehad, wat reinigend gewerk het, so dis nie sommer enige plant nie.
Maar ons, die betekenis daarvan het nou al een beetje verloren gegaan met die tijd. Maar weer eens vers 22, die bloed, vers 23, die bloed, en dan in vers 26, die kategetische doel van hierdie pascha. As julle kinders julle vra, wat beteken die dienst daar? En nu later met die verloop van tijd, met die vieringen van die pascha oor die jare, het die Joodse vader en sy gesin het later begin om sekere, ek wil amper sê, kategetiese vrae te herhaal, met elke pascha. Ek dink ek het dit al en julle verduidelik, daar is iets daarvan in ons eie nagmaal. Wanneer die dominee sê, die brood wat ons breek is dit, die beker van danksegging wat ons is dit. So, daar is een vraag wat daar vooraf gaan, en die vraag is, wat beteken die brood? Wat beteken die beker met die wijn? Wat is die betekenis daarvan? Dan antwoord die liturg die vraag, sonder dat die vraag gevra is. Maar dit kom uit die pascha uit, dat daar, as jou kinders jou vraag, wat beteken dit? En jy moet dit aanmoedig, die vraag moet jy aanmoedig, en so word die pascha van geslag na geslag onderrig, en so word ons allemaal onderrig in die heilswaarhede van Godse dade, sy reddende dade in die geskiedenis. Nou, een laaste opmerking oor die pascha. Ons sien hier niks van een beker nie. Ons sien ook niks. Ons sien wel van die brood, en ons sien wel van die pascha lam, en wanneer die Here Jesus daar aan die tafel sit, dan is daar die pascha lam, daar is die brood aan die tafel, en daar is ook die beker. Daar was vier bekers by die pascha gewees. En elkeen van die bekers is gedeel onder die mense wat aan die tafel sit, en elkeen het een speciale betekenis gedra. Nou, waar dit precies vandaan kom in die geskiedenis, want ons weet, van dat hierdie pascha hier gevier is, was 1400 jaar voor Christus. So, in die tyd van Israëlse geskiedenis, in die tyd van die ballingskap, het die beker bygekom. Die Heer Jesus Christus, hulle het die beker as deel van die pascha begin vier, waar dit uit die Ou Testament vandaan kom. Ons kan miskien praat van twee vorme van die bekers wat daar is, wat ons sien. Die ene is Godse beker van wat oorloop, wat ons een paar plekke van lees, soos Psalm 23, my beker loop oor, Godse genade wat oorloop, maar ander plekke is daar ook die beker van Godse oordeel, wat van een na die ander toe gaan, ons lees daarvan in Jeremia. So die beker functioneer in die Ou Testament, maar in die Here Jesus' tyd was daar vier bekers, en die derde beker was genoem die beker van danksegging. En dis hoekom Paulus nog steeds die uitdrukking gebruik, ons gebruik het. Dis een dankie sê beker, ons het nou die sakrament ontvang, en nou sê ons dankie, en ons deel hierdie beker van danksegging onder mekaar. So as een geweldige sterk historische symboliek daaraan verbonden, maar jy gaan nie die beker terugkry hier in Exodus 12, en dit is iets wat later bygekom het.